Here, U is genoeg vir ons. U is die lied hier op my lippe, U is die naam wat ek bely. Here, U is alles vir ons. Jesus is alles. Deur U te doen kan ons sê, Here, dat ons 'n lewe het en dat ons 'n ewige lewe het. Deur U te doen is ons welkom in die teenwoordigheid, Vader. Deur U te doen dat Jesus vir ons aan 'n kruis gesterf het, is daar potensiële intimiteit met God, ons Vader. U is genoeg. Ons eer U vanoggend as ons God en ons koning. Amen. Vriende, ek het opdrag om aan jou vanoggend Jesus, die Christus, die gekruisigde, te verkondig. 1 Korintiërs 2 vers 2. En dis belangrik, dis waarskynlik die belangrikste inhoud wat jy ooit in jou ganse lewe gaan hoor, dat Jesus die Messias is. Dat Jesus die gestuurde van die almagtige God is. Dat God soek na verhouding met ons as mense en dat hy Jesus gestuur het om in te tree in ons wêreld om juist daardie toegang tot God te kan bewerk. Dat Jesus jou sonde op hom geneem het, op die kruis geneem het, dat hy gesterf het, dat hy begrawe is, dat hy die dood ingegaan het. Maar dat Jesus ook opgestaan het uit die dood uit. Dat Jesus die dood oorwin het. En dat die oorwinning oor die dood ook die oorwinning oor my en jou sonde is. Dat ons deur die krag van God wat Jesus uit die dood uit oorwin het, ook die krag kan hê om die sonde wat ons in ons lewens het, te kan afsterf en te kan sê, ek oorwin die sonde, want deur Jesus wat in my leef, ervaar ek iets van die opstandingskrag van God. Die opstandingskrag wat Jesus, die gekruisigde, vir my en vir jou bewerk het. 2 Timoteus 2 vers 8 sê, onthou altyd dat Jesus Christus, die nakomeling van Dawid, uit die dood opgewek is. Dit is die evangelie wat ek en jy verkondig. Hierdie teks het so diep in my siel gaan sit. Ek het dit begin bid vir my drie dogters. Ek het dit begin bid vir my vrou. Ek het dit begin bid vir alles wat ek doen, dat ek altyd sal onthou dat Jesus die dood oorwin het. Dat ons as gemeente nooit sal vergeet dat Jesus die een is wat saam met ons die lewe loop en namens ons die dood ingegaan het, sodat ek en jy ewig en altyd kan leef. Dit is die evangelie wat Jesus vir ons kon verkondig het, wat Paulus verder gevat het, wat die hele Bybel, die hele evangelie vir ons kon vertel. Jesus die gekruisigde. Dis ek om hierdie gemeente se visie, Jesus is alles in elkeen is. Want het gaan oor Jesus wat ons lewens kom vervul. Dit gaan oor Jesus wat die diepste vervuller van al ons behoeftes is. Dit gaan oor Jesus alleen. Ek is egter baie bewus daarvan dat die duiwelse taktiek is om ons net so eentjie van hierdie waarheid, van die waarheid van Jesus as opgestane Messias weg te vat. Net so 5 grade van die ware noord, net 'n klein bietjie dwaal wat groei tot 'n geweldige groot afstand wat ons ewigheid kan bepaal. 'n Klein bietjie dwaal, subtiel, onder die radar. Dinge wat ons nie noodwendig dink verkeerd is nie, maar wat ons weerhou van 'n intieme, diepe verhouding met Jesus, die gekruisigde. Dinge wat ons waarskynlik nie sal interpreteer as noodwendig verkeerd nie, want die wêreld is dan so, of die ekonomie is so, of dit het gebeur, of dat het gebeur, omdat ons dit so regverdig, net 5 grade, net 'n klein bietjie, wat groei en groei en groei. Verstaan my baie mooi, ons glo in Jesus. Ons hou vas aan die kruis van Jesus. Maar ons laat toe dat subtiele onder die radar elemente in ons lewens ons weerhou van 'n indiepte vervulling met God self. Miskien is die wit leentjie wat jy vertel, toch nie so onskuldig nie.
of misschien is die racisme wat jij denkt in jou hart broei, of dalk gebroei het, wat jij onder beheer het, toe nie noodwendig so onder die beheer nie. Misschien is die ego wat jij gedink het, jy lang al gekruisig het, toe nie noodwendig so dood, soos wat jy gedink het nie. Vrienden, net een klein bykie. Net een klein bykie van die waarheid van Jesus Christus af weg, wat groei tot een ver afstand. Dit het gebeur in een gemeente in die Nieuwe Testament. En Paulus skryf vir die dominee van hierdie gemeente in Efese, dominee Timoteus, van die onder die radar subtiele ver weg van wat die gemeente gegroeid het van die waarheid. Lees saam met my 1 Timoteus 6 van vers 6 tot 10. Dit sê die godsdienst is een groot wins as iemand tevrede is met wat hy het. Want ons het niks in die wereld ingebring nie en ons kan ook niks daaruit wegneem nie. As ons dan kos en klere het, moet ons daarmee tevrede wees. Maar die wat ryk wil word, val in versoeking. Hulle loop hulle vas in die strik van baie sinlose en skadelike begeertes, waardeur mense in verderf en ondergang gestort word. Geldgierigheid is de wortel van allerlei kwaad. Party het geld nagejaag en toe van die geloof afgedwaal, en daardoor het hulle self baie ellende op die hals gejaag. Natuurlijk is context altijd belangrijk. So kom ons spandeer 'n bietjie tyd oor wat Paulus hier skryf vir die jong dominee Timoteus, wat in Efese die dwaalleringe moet bestraf. Paulus se pastorale briewe is gerig aan hierdie jong man wat saam met hom getoer het, saam met hom kerke geplant het en nou in Efese hierdie kudde moet versorg, hierdie kerk moet versorg. Maar hierdie kudde het net 5 grade weggegroei van die waarheid van die ware woord, van die waarheid van Jesus, van die waarheid van vervulling alleen in Jesus. Deur dat 'n dwaalleraar ingekom het en in vers 5 kom sê het dat die evangelie, dat die godsdienst iets is om geldelike wins mee te maak. Iets van een gierigheid wat hierdie ouwens op die tafel kom neerset het, iets van een vervulling met die wereld, terwijl ons eindelijk vervul is met Jesus, jylle. Maar toch streef ons so bykie na dit wat hier gebeur. Net so 5 grade weg, net so klein bykie weg van die waarheid, wat een reuse afstand veroorsaak. En Paulus kom spreek dit aan, dat Jesus anders gedink het oor geld, en oor besittings as die wereld. Dat die wereld een gierigheid het, maar dat Jesus' intentie was dat ons los moet wees van geld. Jesus praat in die Nieuwe Testament meer oor geld en oor besittings as oor die hemel en die hel, met die baie pertinente rede dat hy weet dat vir ons in die wereld gevaarlike drijfsand is. Dat die twee systeme van koninkryk en mammon reg teenoor mekaar sit en nie met mekaar versoenbaar is nie. Dat ons, wanneer ons met een voet in die een en een voet in die ander in staan, ons weerhou word van een diep intieme verhouding met Jesus, wat ons diepste behoeftes vervul, terwijl ons eintlik streef na iets anders hier op die grond langs. Jesus kom sê dat ons vry moet wees van geld. Jesus kom sê in Matteus 6 vers 21, dat waar jou skat is, daar gaan jou hart wees, om daarmee iets te kom verduidelik van die ware kondisie van ons as mense se harte. Dat as ons skatte op die aarde by mekaar maak en streef na skatte op die aarde, dat ons hart hier is en ons nie ten volle fokus op Jesus alleen nie. 5 grade, 'n klein bietjie weg van die waarheid wat Jesus vir ons kom gee. Moet glad nie verkeerd verstaan nie. Jesus is nie teen geld nie. Dis God wat rykdom gee. 4 tekstgedeeltes, 1 Kronieke 29 vers 12, van U kom rykdom en eer, U heers oor alles, mag en krag word deur U geskenk en het berus by U om enig iemand groot en sterk te maak. Haggai 2 vers 5, vers 8, God sê, aan my behoort al die silwer, aan my behoort al die goud. Psalm 24 vers 1, die aarde en alles wat daarop is, die wereld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here. Deuteronomium 10 vers 14, die hemel, selfs die hoogste hemel, behoort aan die Here jou God. Ook die aarde
en alles daarop. Kan jy sien dat God rijkdom gee, maar dat die duivel ons net een eentje wil wegtrek van Jesus as gekruisigde? Het gaan oor focus. In 1 Timoteus 6 contrasteer Paulus twee elemente, wat soos geld en God teenoor mekaar staan. Het gaan oor tevrede wees teenoor gierigheid. Dis die twee contraste wat Paulus kom skep. In context van die dwaalleraars wat gesê het, die evangelie kan ons rijk maak, die evangelie en geld is versoenbaar. Nee, dis die context. So, die woord wat Paulus gebruik vir tevrede wees, is die woord autarkeia. Autarkeia wat beteken om genoeg te hê, om tevrede te wees met jouself. Die Griekse woord autos beteken eintlik self, om selfstandig te wees. Iemand wat autarkeia is, het genoeg. Iemand wat genoegsaam is, wat genoegsaam het, wat tevrede is met wat hy het, wat nie geïntimideer word deur probleme of deur veranderinge nie, wat immuun is teen die eksterne faktore van die wêreld, wat genoeg het in homself en wat tevrede is met wat hy het, wat met ander woorde nie rondkyk, heeltyd soek na wat hy nog kan kry of nog kan aas nie, maar wat in homself 'n inherente gevoel van tevredenheid het, van genoegsaamheid. Die ou Afrikaanse vertaling praat van vergenoegdheid. Die Engels praat van contentment. 'N Persoon wat autarkeia is content. Nou hoor mooi, Paulus gebruik hierdie woord van genoegsaamheid in die context van die godsdienst. En wanneer hy praat oor die godsdienst, dan praat hy eintlik oor regverdigheid. Hy praat eintlik oor 'n verhouding met Jesus. Hy praat eintlik oor iemand wat in Jesus genoegsaamheid gevind het. Die ou Afrikaanse vertaling praat van godsaligheid saam met vergenoegdheid is 'n groot wins. Contentment, godliness with contentment is great gain. Godsaligheid, om jou saligheid in God te vind, om in Jesus genoeg te hê wat jy nodig het. Dis wat Paulus sê. Paulus kom sê dat iemand wat in 'n diepe verhouding met Jesus staan en Jesus wat daardie persoon se diepste behoeftes kom vervul, so 'n persoon is tevrede. Is dit moontlik? Ek sien so baie mense wat hulle contentment, wat hulle genoegsaamheid in die wêreld gaan soek het. En leeg en seer kom aanmeld omdat hulle dit nie gekry het nie. Want die wêreld kan nie vir ons die vervulling gee wat ons net in Jesus alleen kan kry nie. Ons kan die wêreld probeer. Ons kan soek in die dwelms. Ons kan soek in die veelvuldige seksuele verhoudings. Ons kan soek in die aardse rykdom. Ons kan soek in die egos en die selfopbou. Maar net Jesus is die vervuller van ons diepste behoeftes. Net Jesus kan ons waarlik vervul. Die woord wat Paulus gebruik vir gierigheid is 'n saamgestelde woord, philargeia, wat bestaan uit philos, liefde, vir argeia, vir geld, gierigheid, geldgierigheid. Hy gebruik dit om iets te sê van 'n onvervuldheid. Hy gebruik dit om iets te sê van 'n obsessie met geld. Hy gebruik dit om iets te kom sê van iemand wat aanhou soek, wat aanhou soek. Die Romeine het 'n beginsel gehad, hulle het gesê, geld is soos seewater. Hoe meer jy drink, hoe dorser word jy, hoe meer moet jy drink. Nee? En dis wat hierdie geldgierigheid, hierdie philargeia bewerk. Dis 'n konstante liefde vir geld, wat soek na meer en meer en meer. En dan sê Paulus, amper in die klimaks van sy gedeelte in vers 10, dat die geldgierigheid is die wortel van allerlei kwaad. Wat beteken dat alle kategorieë van sonde kan teruggetrek word na die gierigheid van geld. Mense wat geld liefhet, mense wat geld najaag, sal enige sonde doen om dit te kry. Hulle sal regsveruideling doen, hulle sal manipuleer, hulle sal verkrag en vermoor, hulle sal enigiets doen om net meer geld te kan kry. 'N Gierigheid.
En kan jy verstaan hoekom hierdie onderwerp vir ons as Christene so verskriklik belangrijk is? En hoekom dat die Here dit so op my hart gelê het, dat hierdie tekstgedeelte, juist die tekstgedeelte moet wees wat ons vandag moet hoor, sodat ons vervul kan wees en hom tevrede kan wees met Jesus alleen, terwyl ons eintlik veg teen die gierigheid van die wêreld waarin ons staan. Ons kan nie sonder geld nie. Maar in ons ekonomiese tye kan geld of my baas wees, of ek kan geldsbaas wees. En dis wat God wil hê. Hoor mooi, jy kan verskriklik baie geld hê en dit glad nie lief hê nie. Ek ken sulke mense. Ek ken mense wat verskriklik baie geld het, maar die manier wat hulle geld spandeer, reflekteer eintlik eerder die Here. Hulle is los daarvan. Is nie vir hulle een status symbool of iets wat hulle moet hê of iets wat hulle najaag nie. Maar dan ken ek ook mense wat glad nie geld het nie en wat eintlik geld baie lief het. Wat hulle identiteit vind in die feit dat hulle te min het. Vir baie lank in my lewe was ek ook op daai plek wat ek heeltyd geworstel het met die Here die budget werk nie. Totdat die Here hierdie goed in my hart kom losmaak het om vry te wees en te fokus op God, om my tevredenheid te vind, nie in myself en my finansiële waarde nie, maar in God, en dit wat God vir my gee. Geld en die liefde vir geld is gevaarlik. Het is gevaarlik. En daarom kom Paulus, en as terwyl hy dit dan nou kom contrasteer, die tevredenheid versus die geldgierigheid, kom sê hy dat daar drie gevare is vir ons as Christene en vir gelowiges om geld lief te hê. En vinnig gaan ons hierdie goeders net met mekaar bespreek om by 'n punt uit te kom wat ons sê, maar kom ons leef los daarvan, kom ons wees tevrede met wat Jesus vir ons gee. Die eerste gevaar van as ons geld lief het, is om die ware wins van die lewe te ignoreer. Om die ware wins van die lewe te ignoreer. Met ander woorde, om eintlik heeltemal die pot mis te sit. Net 5 grade, wat groei tot 'n geweldige groot afstand. Wat groei tot 'n dwaal, tot 'n dwaalleer, tot 'n verwarde idee, tot iets wat glad nie binne God se raamwerk die waarheid is nie. Want die ware wins vir God is dat tevredenheid in hom gevind word. Die ware wins vir Jesus is dat hy ons vervul, totaal en al, en dat ons genoeg kan hê in hom. Dis hoekom ons hierdie laaste lied gesing het. Jesus, U is alles. U is die lied hier op my lippe. U is die naam wat ek bely. U is alles en U is genoeg. Dis wat Paulus kom skryf. In 2 Korintiërs 3 vers 5 sê Paulus, ons bekwaamheid kom van God. Dis God se toedoen dat ons is wie ons is. Dis God wat ons die gawes gee om te wees wie ons is. Dis God wat vir ons die potensiaal gee om te ontwikkel. Dis God se bekwaamheid. Dis nie myne nie. Julle verstaan, ons is genoegsaam in hom. 2 Korintiërs 9 vers 8. God is by magte om ons altyd by te staan en te gee wat ons nodig het, sodat ons kon bydra tot elke goeie werk. Ons genoegsaamheid lê in Christus. Dieselfde woord wat Paulus gebruik in 1 Timoteus 6, word hy hier gebruik. Ons autarkia lê in Christus. Ons genoegsaamheid lê in Jesus. Dis hy wat ons vervul. Dis hy wat ons behoeftes vervul. En in hom alleen, die ware gekruisigde Jesus, kan ons vervuld wees en kan ons genoegsaam hê. In ons godsaligheid lê ons vergenoegsaamheid. In Filippense 4 praat Paulus en sê hy het geleer om hom in alle omstandighede te behelp. Hy sê in die Engels, for I have learned to be content, whatever my circumstances. Hy sê, ek ken rykdom en ek ken armoede. Ek ken gebrek en ek ken oorvloed. Hy sê, maar juist daarom is ek tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Deur Christus. In Christus is ek genoegsaam. Maak nie saak wat my omstandighede is nie. Of ek verval het in armoede, of ek oorvloed het, of ek gebrek het, Christus is die bron van my krag. En dan sê hy in vers 19, my God sal in elke behoefte ryklik voorsien, volgens sy wonderbaarlike rykdom in Jesus Christus. So vir Paulus, en vir my en vir jou, behoort tevredenheid 'n godsdienstige, goddelike waarheid te wees. Amper half 'n heiligheid. Iets waantoe ons streef. Iets wat vir ons so belangrik moet wees, dat ons ook net in Jesus Christus se heilswerk tevrede kan wees.
zodat ons dit wat Jesus voor ons in die kruis gedoen het, dit wat voor ons die eeuwigheid kom bewerk het, dit wat God sy seun gestuur het om te kom doen, die vrykoop, die loskoop van die sonde, dat ons daarin ons genoegsaamheid kan vind. Het is meer as selfbeheersing, het is meer as opstaan in een moeilike tyd. Ons tevredenheid in die lewe is direk gekoppel aan die genoegsaamheid en die voorsiening van God, die genoegsaamheid wat ons het in die heil wat Jesus vir ons bewerk het. Hendrik het laas week so goed gesê, Hendrik Simon, hy het gesê, kom by die punt waar God alles wat jy het, en dan besef jy, dit is al wat jy nodig het, en dit is genoeg. Dit is al wat jy nodig het, en dit is genoeg. Vriende, net ware godsaligheid produceer ware tevredenheid. Net een werklike indiepte verhouding met Jesus die gekruisigde kan my in hierdie wereld waarlik vervul en na elke behoefte werkelijk omsien. Net Jesus. Dis wat Paulus kom sê. Rijkdom is nie gekoppel aan wat ek het of wat jy besit nie, maar gekoppel aan of jy tevrede is met wat jy het en wat jy is. In die tweede eeuw, derde eeuw na Christus het daar een filosoof, een kerkvader geleef met die naam Epicurus. En Epicurus het gesê, the secret of contentment is not to add to a man's possessions, but to take away from his desires. As ons werkelijk tevrede is met wat ons het, dan begeer ons net God. Dan begeer ons net hom. Dan begeer ons net een vervulling met Jesus Christus. Sonder om in die wereld nog steeds vuil te raak met dit wat Jesus ons teen gewaarsku het. Hoor baie mooi, ek sê niks teen ambitie nie. Ek sê niks teen groei nie. Ek sê niks teen voorsiening nie. Ek sê waar lê jou tevredenheid? Spreuke 30 vers 8 sê, moet my nie arm maak nie, moet my ook nie ryk maak nie, gee my net die kos wat ek nodig het, sodat ek nie te veel het en u verloon en vra, wie is die Here nie? Asof die psalmskrywer iets wou sê daarvan, dat ons so makkelijk kan vergeet wie God is, as ons so gemakkelijk is in wat ons het, en nie Jesus die vervuller maak van ons behoeftes nie. Een tekstgedeelte wat my kop geswaai het, was Hebreërs 13 vers 5. Hebreërs 13 vers 5 sê, hou jy lewe vry van geldgierigheid en wees tevrede met wat jy het. God self het gesê, ek sal jy nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. Vriende, wat meer het ons nodig as God, die skepper van die hemel en aarde, wat in sy almag, in sy alomteenwoordigheid, in sy alwetendheid vir jou sê, ek sal jou nooit verlaat nie. Ek sal jou nooit in die steek laat nie. Is dit nie genoeg nie? Is dit nie genoegsaamheid in ons verhouding met Jesus nie? Net God gee ware tevredenheid. En die enigste ware wins van die lewe is tevredenheid wat die vrug is van ware intimiteit met Jesus. Dit is die eerste gevaar, dat ons die ware wins van die lewe kan mis. Die tweede gevaar lees ons in vers 7, en dit is om te fokus op die tydelike. Want Paulus sê dit so mooi in vers 7, hy sê, met niks het ons in die wereld ingekom nie, en met niks gaan ons daar uit nie. So wanneer ons vasval in die wereldse materiële, in die wereldse rijkdom, in die wereldse beleggings en geld, dan is het tydelik. En dan moet ons het mooi hoor vandag, dat dit tydelik is. Dis ook om Jesus dit in Matteus 6 so duidelik om sê, dat aardse skatte word verwoes dier mot en dier roes. Maar hemelse skatte kan niemand van jou af wegvat nie. Jesus herhaal dit keer op keer. In Markus 8 vers 36 sê hy, wat help dit toch dat een mens die hele wereld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Wat sal een mens een plek vir sy siel gee, vra Jesus. Jesus sê in Lukas 12 vers 15, pas op,
en wees op julle hoede vir elke vorm van gierigheid, want een mensenleven is niet afhankelijk van die oorvloed van sy besittings nie. En om sy punt te bewys, vertel hy dan die verhaal van die ryk boer, wat gesien het sy lande staan geil en mooi, hy moet groter skure bou. En dan breek hy sy ou skure af, en dan bou hy groter skure, zodat hy meer kan opgaar, en dan sê Jesus, hy is een ryk dwaas. Ek lees die verhaal van John D. Rockefeller, sy auditeer, wat nieuwsgierige vraag moest beantwoord na sy werkgever afgesterf het. Een van die vragen was, wat het die biljonair gelos? En die antwoord was eenvoudig, alles. Hy het alles gelos. Jy sien my vriend, as jy jou tevredenheid soek in die wereld, dan focus jy op die tydelike. Want Jesus kom na dit so duidelik, dat aardse rijkdom geen eschatologische betekenis het nie, geen ewigheidswaarde het nie, niks vir jou kan beteken, omdat jy die rijkste mens op aarde gesterf het nie. En die hiernamaals tel dit niks. Wat jy doen met jou geld, tel beslis. En daarom wil Paulus die dwaaleraars van Timoteus' se Efese gemeente kom oplei en kom help om reg te dink hieroor. Want geld maak ons fokus tydelik, terwyl dit eintlik ewig moet wees. Een derde gevaar vir 'n liefde vir geld is dit verberg die eenvoud wat die lewe ons gee. Vers 8 kom sê, dat as ons kos en klere het, moet ons tevrede wees. Die Griekse woord vir klere kan ook vertaal word met skuiling. As ons kos en skuiling het, dan is ons genoeg. Maar nee, geld maak dinge ingewikkeld. Geld maak ons egoïstisch en selfsugtig. Geld gaan oor ons en dit wat ons nodig het. Jy sien, ons is so ratreis in die wereld, dat ons mis dit wat God eintlik vir ons wou hê. God wil eintlik hê, ons moet ons tevredenheid in hom vind, in diepe verhouding met hom, in bybelstudie, in gebed, om saam met God jou dag te begin en deur te voer, om eenvoudig so ingetuned te wees op dit wat God vir ons wil sê, zodat ons die lewe betekenisvol kan leef. Maar ons is so bezig, dat ons nie meer tyd het om bybelstudie te doen nie. Ons is so bezig, dat ons nie meer tyd het om tyd met ons kinders te spandeer nie. Want die eenvoud van die lewe word verberg deur die bezig wees om die karre en die huise en die kredietkaarte af te betaal. Terwyl God sê, as ons kos en klere het, behoort ons tevrede te wees. Daar is iets aan eenvoud wat ons vry maak, is het nie? Ek dink die oerbehoefte vir volwassenes is om weer kinders te wees. Is om weer ongekunsteld net te speel in die agterplaas. Om modderkoekies te bak in oupa en ouma se groentetuin. En nie bekommerd te wees nie. En dis hoekom Jesus in Matteus 6:33 sê, beywer julle eerder vir die koninkryk van God. Moenie bekommerd wees oor wat julle gaan eet of wat julle gaan aantrek nie. Beywer julle vir die koninkryk van God, fokus op Jesus, en dan sal al hierdie goed vir jou bygevoeg word. Onthou, hy het gesê, ek sal jou nooit in die steek laat nie, ek sal jou nooit los nie. Die probleem met geld is, ons fokus en vergelyk ons met die verkeerde mense. Ons vergelyk ons met die wat soveel meer het as ons. Terwyl Jesus wil hê, ons moet content wees, in hom. Tevrede wees met wat hy ons gee. En as hy dit nie gee nie, is dit ook alright, want ons het Jesus. En as hy dit nie gee nie, is dit ook alright, want ons het die verlossing in Jesus. Want ons weet, die lewe is tydelik. Of ons kinders nou verskriklik goed gaan groot maak of nie, ons vat hulle hemel toe. Of hulle universiteit toe gaan eendag of nie, ons vat hulle hemel toe. Wat is belangriker? God kom sê, dit gaan oor hom, oor Jesus. Want jy sien, daar is ook gevolge van ouens wat vaskleef aan die gierigheid. Vers 9 kom praat van, hulle val in versoeking. Hulle val in die versoeking vas om meer en meer te hê. Vers 9 praat daarvan, dat hulle val in die sinlose en die skadelike begeertes van hierdie wêreld. Hulle kry die hele tyd seer, as hulle vasgevang is aan geld. En die uiteinde van hierdie geldgierigheid, wat hulle so meesleer, is dat hulle heeltemal van die geloof afdwaal. En eindig op 'n plek, ver van God af.
As ons hierdie dinge vir mekaar sê, dan vraag ek jou, beoordeel jou eie lewe. Natuurlik is ons in verskillende fases van ons lewens, ook wat finansies betref. Maar is jy tevrede met Jesus alleen? Is jy tevrede met Jesus alleen? Is jou verhouding met Jesus so intens dat jy ryk of arm kan wees, soos Paulus in Filippense 4, maak die saakie. Soos die skrywer in Spreuke 30, maak die saak nie, want ek het Jesus. Of is daar 'n gierigheid en 'n onvervuldheid wat jou dryf na iets toe wat jou wegtrek van Jesus af? Hoe breek ons dit? Hoe breek ons hierdie gierigheid wat deel is van ons kultuur, hierdie materialisme wat ons eintlik nie kan afskud nie? Ek het 4 eenvoudige voorstelle, al dis nie uit die woord uit nie, maar kom ons probeer. Die eerste is dat het gaan oor eienaarskap. As ons die Bybel reg verstaan, dan leer Jesus ons eintlik dat hy die eienaar is van ons geld en ons die rentmeesters is wat het namens hom bestuur. Gaan lees maar die Nuwe Testament. So doelbewus kan ek en jy vir God sê, Here, ek wil vervul wees in U alleen. So ek gee alles oor. Alles wat ek besit, is U se. En as ek iets wil koop, dan is my vraag, Here, hoe gaan dit U koninkryk dien? Ek het onlangs die voorreg gehad om 'n, nee, dis nie 'n voorreg nie, my kamera het gebreek. En ek is nou in 'n spel met die versekering of hulle gaan uitbetaal of nie. En ek vra die hele tyd my vraag, Here, hierdie kamera wat ek wil koop, want ek het 'n AI op 'n kamera. Maar gaan dit U koninkryk dien? Of gaan dit nie U koninkryk dien nie? Gaan dit U verheerlik of gaan dit U nie verheerlik nie? Julle verstaan, dis die vraag wat ons moet vra. Here, U is die eienaar van alles wat ek het. Hoe verheerlik hierdie besitting of hierdie aankope? Hoe verheerlik dit U? Dis die eerste voorstel. Die tweede voorstel is skep 'n dankbare hart. Met ander woorde, wees intentioneel dankbaar vir wat jy het, maar vir wat jy nie het nie. En dis ok om dit nie te hê nie. Dis ok as ek nie 'n lazy boy het en voor die TV sit en gerief voor die kaggel nie. Dis alright as ek die lazy boy wat ek leen moet teruggee. Here, dankie vir wat U vir my gee, maar dankie ook vir wat U vir my nie gee nie. Ek weet U is genoeg. Here, verstaan, skep 'n dankbare hart. Fokus op Hom alleen. Fokus op Jesus. Die derde voorstel is onderskei tussen jou behoeftes en jou begeertes. Jy sien, want ons leef in 'n kultuur wat ons help om begeertes te hê. Ons sien dit die hele tyd. Ons sien die hele tyd die Joneses in hulle nuwe kar of hulle nuwe strandhuis of hulle nuwe wat ook al. En ons wil soontoe neig, terwyl dit 'n begeerte is. 'n Begeerte wat baie skadelik kan wees volgens 1 Timoteus 6 vers 9. Terwyl ons onderskei tussen ons begeertes en ons behoeftes, het ons beheer. My uitdaging aan jou is om te gaan dink oor wat is begeertes in jou lewe en wat is behoeftes en dan jou geld wat jy aan die begeertes spandeer vir die Here te gee. Om los te wees van geld, om jouself te toets of jy los kan wees, of jy nie 'n ryk dwaas is wat opgaar en opgaar en opgaar terwyl Jesus eintlik wil hê jy moet absoluut vergenoegd wees in Hom nie. Hy wil hê jy moet jou behoeftes hê. Dis sy plan dat jy 'n kar moet hê sodat jy kan ry en jou werk doen. Dis sy plan dat jy 'n dak oor jou kop moet hê. Ek wonder of dit sy plan is om 'n begeerte in jou hart los te maak. Die vierde beginsel is 'n beginsel wat ek dink bitter min Suid-Afrikaners regtig bemeester. En dis om minder te spandeer as wat hulle verdien. Jy sien, want ons leef in 'n kultuur en 'n omstandigheid waar ons heeltyd weggetrek word. Ons leef op skuld. Ons leef op kredietkaarte. Ons leef in ekonomiese tye waar dit so moeilik is. Vra my, ek ken dit. Soveel goed waarvoor ons moet nee sê, omdat ons dit net nie kan bekostig nie. Maar kom by daai punt waar jy actually uitgee wat jy inkry. Of minder. En nie vasgevang is in die stelsel van geld wat jou vashou nie. Want Jesus is genoeg. My vriend, ons is in 'n tyd in ons lewe waar ons intentioneel hierdie dinge moet besluit.
waar ons die dwaalleraars in ons wereld moet aanspreek. Anders te vat hulle ons 5 graden weg van Godse waarheid af en eindig ons bij een afdwaal situasie. So as jy vanoggend hierdie hoor, neem dit in jou hart. Wees oop vir Godse gees om jou te kom vervul, zodat jij genoegzaam genoeg kan hê van God. Wees intentioneel, gee jou besittings oor, skep 'n dankbare hart, onderskei tussen begeertes en behoeftes en leef binnen jou vermoë, zodat jij niet gevaar loop om die ware wens van die leven, die eenvoud van die leven en die tijdelijke op te focus nie. Ek wil graag vanoggend saam met jou bid, so ek wil hê dat jy moet jou hart oopmaak, dat as ons in die gebedstijd ingaan, dat Godse gees jou kan kom aanspreek. Kom ons bid saam. Here, ons is so bewus van kettings wat ons vasthou in die wereld. Ons is so bewus van materialisme wat ons vastbind en betonblokke aan ons voete vasthou. Ons wil dit kom breek, Here. Ons wil nie geldgierig geld najaag nie. Ons wil Jesus eer. Ons wil in verhouding met U staan. Ons wil in so diepte verhouding met U wees, dat ons genoeg het, dat ons tevrede is, dat ons vervul is. Gees van God, kom praat met ons. Kom werk vanoggend in ons hart. Kom vervul ons met wie U is. Misschien wijs God vir jou iets nou in jou hart wat jy moet stop. Misschien openbaar die Heilige Gees iets in jou waaroor jy anders moet dink. Bely jou sonde. Doen het nou. Bid vir vervulling. Een vervulling met sy gees. Vra vir hom, Here, kom vul my met U teenwoordigheid. Maak vanoggend 'n ooreenkoms met God. Sê vir hom, hy is die eienaar van alles wat jy besit. Sê vir hom, jy wil meer tyd met ons spandeer. Sê vir hom, jy wil groei in jou verhouding met God. Laat hy jou hart sien. Openbaar jou hart vanoggend voor God. Heer Jesus, ons kan nie sonder geld nie. Ons kan nie sonder U nie. My gebed is, Heer, dat die boodskap wat U vir die Efesiërs gehad het, ouens van die Efese, deur Timoteus, Heer, deur Paulus, dat U vir ons die skille van ons oë laat afval, sodat ons die gevare van geldgierigheid kan sien, sodat ons kan oop wees vir die gevolge daarvan in ons lewe, Heer, sodat ons kan weet waarmee ons speel, as ons hiermee speel. En help ons, Heer Jesus, om eerder te focus op U, op 'n vervulling met U. Maak ons los van die wereld. Maak ons los van geld en geldgierigheid. Geef ons die vermoë, Heer, om deur die Gees van God net op U te focus. Net op dit wat Jesus vir ons kom doen het. Die feit dat Jesus die gekruisigde is. Die feit dat Jesus uit die dood uit opgestaan het. Die feit dat Jesus vir ons 'n intimiteit met God kom bewerk het. Geef ons die vermoë om daarop te focus, Heer. Here, die uitdagings in die wêreld is so groot. Dit is so massief.
Want ons leef in economische tye waar het moeilijk is om net op U te fokuseren. En waar ons dikwijls Jesus U aan ons financiële welstand koppel. Ons bely dit ook vanochtend voor U, Here. Ons bid dat U deur U Gees ons sal kom vervul, sodat ons tevrede kan wees met U alleen. Want U is genoeg, Jesus. U is alles in ons levens. Here, ons wil vanochtend met een dankbare hart voor U kom staan. Soos ons die laatste lied sing, Here, dan hoor ons dankbaarheid. Hoor ons hart wat oorloop van vervulling en van opgewondenheid en van wete dat U by ons is, Jesus. Kom vervul ons vandag met U Gees, sodat ons in U Godsaligheid vergenoegd kan wees. Ons prys U naam daarvoor. Amen.